Lukas 3 vers 21 tot 22 lees ons dat ons Here Jesus deur Johannes die Doper in die Jordaanrivier gedoop word. En terwyl hy bid, gaan die hemel oop, die Heilige Gees daal soos 'n duif op hom neer en 'n stem uit die hemel sê: "Jy is my geliefde seun, in jou het ek 'n behaag." Hierdie oomblik bevestig ons Here Jesus Christus as God se seun en merk die begin van sy openbare bediening aan. Jesus se doop wys sy toewyding aan God se plan. In Lukas 3 vers 23 tot 38 gee Lukas ons Here Jesus se stamboom wat terugloop van af Josef se tyd, sy veronderstelde vader, tot by Adam, die seun van God. Anders as Matteus se stamboom gaan Lukas terug tot by die begin van die mensdom, wat wys dat ons Here Jesus die verlosser is vir alle mense, nie net vir Israel nie. Name soos Dawid en Abraham koppel Jesus aan God se beloftes. Hierdie stamboom herinner ons dat ons Here Jesus beide goddelik en menslik is. Jesus se doop en stamboom bevestig sy unieke rol as God se seun en die verlosser vir alle mense. Die hemelse stem en die Heilige Gees se teenwoordigheid wys God se goedkeuring vir ons. Beteken dit dat ons as ons Here Jesus se volgelinge ook 'n roeping het om in sy voetspore te leef met gebed, toewyding en diens? Hoe kan jy God se stem in jou lewe hoor? Miskien deur gebed of die Bybel te lees om sy plan vir jou te volg. Lukas 3 vers 21 tot 38 openbaar ons Here Jesus as God se geliefde seun, verbind aan ons almal deur sy menslike stamboom. Lees vandag Lukas 3 vers 22 en bid: Here, wys my hoe om as u geliefde kind te leef.